Amen. Amen. Nila, dankie vir die voorreg om hier te kan wees vanoggend. Dis 'n blessing. Dit was lekker om saam met jou te bly vir 'n lang tyd, hoor. Dit was regtig special. Partykeer moet jy bure tolerate, maar hierdie het ons gelove. Absoluut voorreg. Sure. As dit kom by hierdie topics, dit kom by marriages. Dis 'n ding wat baie naby aan ons hart lê. Dis een wat ons almal ken die Onse Vader. Nou die dag sit ek met 'n groep. Ek het hierdie week die voorreg gehad om gister 25 mense na die Here toe te lei en met gesprekke, net met 5 groepe en net kort gesprekke en wat ek kon die gospel share. En ek vat die mense en ek sê van die groepe, ek niks voorberei nie. Ek sit en ek sê, okay Here, elke groep wat kom, ek het so 5 groepe van hulle, ons sal net kyk wat opkom. Kom ons kyk en ek begin vra en die Here begin net te lei die kant en daai kant toe en ek begin nie sê vir hulle vir een voorop sê, kom ons kyk na Onse Vader, kom ons lees hom gou vandag, en dan, of ons kom, julle ken hom, so kom ons doen ons gou vanoggend. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U geheilig word, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Kom ons pause gou daarso. Daar's die assignment. Here, U is my Vader. Waar bly 'n kind? En hy is by sy Vader. Okay? As hy by sy Vader bly, en hy sê, Onse Vader wat in die hemel is, dan beteken, hierdie is nie huis nie. Hierdie is preparation ground. Hierdie is interim. Hierso is 'n kort tydjie wat ek jou gee om te prepare vir huis toe gaan. Moenie perspektief verloor nie. Laat U koninkryk kom. Net 'n koning het 'n koninkryk. Daar bestaan nie ding soos nie 'n koning nie. As 'n koning sê vir jou, wat ook al hy vir jou sê, die antwoord is ja. Hoe laat, wanneer, waar, hoe? Net so dan bestaan die woord no Lord bestaan ook nie. It is yes, Lord. The answer is yes. What was the question? En hier is ons assignment. Die assignment is die volgende. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Here, soos U operate in die hemel, let that come down to my house. Here, soos wat hemel eendag gaan wees, gee my nou al 'n download van dit, sodat ons huisgesin op aarde 'n refleksie sal wees van hoe dit eendag gaan wees in die hemel. Gee ons 'n bietjie van 'n taste of heaven at home. Amen. En hierso is die ding, liewe vriende, vanoggend is die assignment van die Here is die volgende: let your kingdom come at home. Dat jou kinders kan sê eendag en sê, Dad, one day I'd like to marry like you and Mom. I want my married life to be like you and Mom. Eendag sê Michaela vir my, Dad, one day I would like a husband just like you, but with hair. Ek sal nooit vergeet in my lewe nie. With hair. Ek sê, ja sussie, ek sal 'n bietjie roppies as jy nou 'n bil ou kry op 23 soos ek byvoorbeeld. Selfs sal dit goed sit met my op 'n oomblikie, maar. Maar is die bottom line. Die Here wil hê ons moet hemelhuis toe bring. Sê saam met my, ek is geroep om hemelhuis toe te bring. Sê weer, ek is geroep om hemel huis toe te bring. Om hemelsnaam. So vanaf ek dink dis waarvan hy quote kom. Ja. Neil gesê ek kan oor enigiets spreek, net nie oor hierdie. Nee, ek joke. Neil het gesê ek moet at least iets oor Hooglied sê. So ek het gesê kom ons begin sommer met Hooglied hierso. Neil, kan ek maar gaan? Hoekom huiwer jy nou so, my broer? Jy het Hooglied likely gelees, nê? Nee. Dis interessant hoe die Here 'n boek soos Hooglied in die Bybel gaan sit, hè? Wie van julle het hom al gelees? Song of Songs is in Engels. My kinders sê, Hooglied, wat is dit? Okay. Song of Songs is 'n hele boek wat gaan oor, ek sê huwelik, maar dis nogal explicit. Ek sê, Here, hoor dit nie goed in die Bybel, dis 'n heilige boek hierdie. Ja nee, Here, ek sê, kyk 'n bietjie na van die goed wat hier staan. Dis ook maar goed, jy lyk net my brille vandag hier, anders gaan ek ordentlik lank gelees dan van hierdie goeders. Liefie? Okay. Ja, jy het my 'n paar brille hierso. Kom ons kyk. Nee, dit gaan ek weet nie hoe jou bril op my gaan lyk nie, maar okay, kom ons draai hierso. En ek wil gou vinnig vir julle vra. Al die getroude kappe staan geop. As jy getroud is, staan geop. Ek wil gou vinnig sien met wie praat ek vandag. Jene lief. Hierdie is granny brille wat jy hierso op my gee op hierdie oomblik. Maar kom ons kyk. Okay, jy kan ook opstaan asseblief. Ja. Here we go. Draai gou na jou vrou toe, na jou man toe. Kyk hulle gou vinnig net hoe. Ek is seker om ook die regte kappels kyk na die regte mense toe.
Okay, jy kan nou soos in 180 grade na mekaar toe draai, face to face. Nie soos in hierdie side hugs, church hugs nie. Okay, dis jou vrou. Jy kan hom maar vasvat. Okay. Alright. Sê gou vir die volgende, my lief. Vir jou is ek lief. Vir jou is ek lief. Met alles in my wil ek sien dat koninkryk huis toe kom. Soos wat dinge in die hemel operuit, so wil ek graag sien dat dit werk in ons familie. En ek gaan vir Here vra. Ek gaan die Here vertrou om my die persoon te maak wat die teenwoordigheid van God sal toelaat in ons familie tot ons huis begin voel soos hemel. Gee jou vrou 'n hug soos nog nooit nie. Woe, jene. Moet te diep kyk hier so, ons is nie te lank hier so nie. Okay. Nou, lekker om te sien al die love couples hier so. Sarah en Marlene, is 'n couple, kom staan gou op. As ek nou erg op die spot hier so. Dis 'n couple wat ons vorige marriage seminar bygewoon het en dit was so special om te sien hoe die Here lewens omdraai en julle verhouding kom omdraai het en ek wil net die Here honor vandag. Sal wil jy kom vinnig hallo sê hierso. Is dit erg vir jou? Nee, jy is nie 'n skaam ou nie. Ek ken jy is 'n skaam ou nie. Kom sê gou vinnig hallo. Marlene, kom staan langs hom, dat ek kan sien die mooi vrou wat hy het. Kom. Gee gou vinnig 'n 2 minute getuienis van wat die Here in julle lewens doen. Ekskuus, ek like van on the spot. Die gaat ons kom. Sal jy mind hier. 2 minute. Jo, dis 'n uitdaging. Ja, ons is onlangs getroud, dis ons tweede ronde. En ek het vir die Here gebid om vir my 'n ideale partner te gee. Iemand wat mooi by my pas, 'n goddelike vrou. En toe gebeur dit nie. En toe bid ek en naderhand toe vra ek die selgroep om saam te bid. En toe begin ek die Here aanjaag en so my iewers is daai vrou. En ons kan nou maar ontmoet. En toe sê die Here vir my, word jy eers 'n goddelike man. Word jy eers 'n ideale partner vir jou vrou. So manne, as jy 'n ideale partner soek en 'n goddelike vrou en iemand wat mooi na jou kyk, word jy eers 'n goddelike man, kyk mooi na haar. Maar so het ons mekaar raak gery in die Tankwa Karoo op fietsse. Ideale partner, ons ry so gemiddeld 1000 km fiets saam per maand. Dis soos om jou beste pelgetrou te wees wat dieselfde rugby span as jy cheer. As ons nie fietsry nie, dan praat ons fiets. En ja, alles is mooi nou, as julle dink ons ou mense het nie seks nie, dis ook. Pyk, alles 80%. Ek sien ons bure sit ook hier so, hulle sal seker kan getuig. En ons lag saam. Ek het ook gebid vir die Here. Ek soek iemand wat na vir my simpel grappies sal lag. En toe eindig ek af en ek sê Here, en as ek so bietjie my hand kan oorspeel, kry vir my iemand wat sag op die oog is vir my. Iemand wat my hart so, en dit alles het hy vir my gegee, maar die probleem is, daar so 80% van ons huwelik was lekker, maar so 20%. En dis daai 20% wat die bure nie gehoor het nie. Dis daai stiltes. Dis daai terugtrek en ontwyk. En ons het nie geweet hoe om te fight nie. 'n Mens moet leer hoe om te fight in die huwelik. En dit het al hoe groter en al hoe groter probleem geraak. En
ons het huweliksberading gekry by 'n vriend van my wat ons ook getrou het. En dit was soos pleisters plak. En toe gaan ek en ek dacht, as hy nie kan help nie, dan gaan ons na die volgende ou toe. En dit was 'n groot rekening. Dit het my klomp geld gekos. En dit was nog 'n pleister wat ons geplak het. En ek het in en uit die huis getrek, weggeloop. En toe op die ou end het ons besluit, nee, dis nou klaar. Dis finaal. En ek het uitgetrek, en daai slag wou ek nie weer terugtrek nie. Ek het Mosselbaai toe getrek, 8 weke, 6 of 8 weke daar gebly, klaar. Egskeiding aangegee, en ek het 'n ding geskryf van, hou ons speel, al kry jy 'n rooi kaart, moet nooit moed opgee nie. En teen my eie woorde gooi ek moed op. Dis finaal verby, dis klaar. Daar's nie salf te smeer aan die huwelik nie. En net daar kom gryp die Here in. En die advokaat waarvoor ons die egskeiding oorhandig het, kry 'n beroerte. En hy sukkel, ek weet nie hoeveel weke. 4 weke. En hy kan nog nie hy papiertjie opstel nie. En ons kry naderhand 'n ander prokureur. En daai prokureur is besig om van praktyk te skuif. So hy kan ons ook nie help nie, maar hy sê dit ook nie, want hy wil nou gesettel in sy goed, en dan gaan hy ons nou mooi help om geskei te kom. En intussen begin ons mekaar aanjaag, en ons besluit, maar ons nou maar by mekaar kom, en praat, hoe gaan ons suksesvol geskei kry? En ons kom 'n naweek by mekaar, en daar sit die Here ons op 'n bank, 'n baie ou verslete bank, en ons begin praat met mekaar. En ons besluit daai naweek, dis voor die August gewees, ek het afgekom om August te kom ry, en gedink dis nou die ideale geleentheid om met haar te praat, dat ons hierdie ding oor en verby kan kry. En ons besluit, en dis net die Here se genade, ons gaan hom weer 'n kans gee. En dis toe waar ons opgedraf het by Dewald hulle, en 8 weke paadjie saam gestap het, en ek is eintlik so bly dat ons nie 'n goeie gemiddelde huwelik gehad het nie. Want ek dink, as jy sit en jy dink jy het 'n goeie gemiddelde huwelik, dan sit jy in groter moeilikheid as daai ou wat 'n slegte huwelik het. So as jy 'n goeie gemiddelde huwelik het, dan wil ek vir jou sê, dis net wat die duiwel jou wil hê, want dan is jy in 'n lekker comfort zone. 'n Huwelik is nie suppose om gemiddelde goed te wees nie. 'n Huwelik is suppose om unbelievable, ongelooflik opwindend te wees. So as jy nie ongelooflik opwindende huwelik ken nie, draf maar op al by Dewald. Wil jy ook iets sê, man? Niks is, ek dink my 2 minute is op, dankie. Wel, ekskuus, ek moet dit dan nou net sê en erken, ons egskeiding is nou finaal op die rotse. Oh, fantastic. Ek moes 2 keer dink toe hy dit laaste keer sê, egskeiding is... Okay, is 'n goeie ding. Ek glo in miracles. God is a miracle working God. Amen. He is a miracle working God. Maar ons moet seker maak dat ons in lyn kom met hom. So as koninkryk kom, boys, julle wat karre het, julle al julle manne, wat maak as die kar begin skeefloop? Wat is fout met die kar? Wheel alignment. Dit is like, selfs Mary weet. Jy sien Mary, jy wakker jy, né? Ken van. Okay, as jy hom los en die stuur in die kar gaan vanself na die een kant as die wheel alignment uit. Jy tree nie die kar in nie. Jy vat hom na Spirit toe. Hulle jack vir hom op daar so en hulle begin te krap waar dit jukkie. En dan hulle kyk, sit 'n masjien op hom, kry bietjie die en dan wys ek na iemand bietjie gekyk het wat aangaan, as 'n krap 'n bietjie vra 'n paar vrae.
En dan ewe skielik begin die alignment in te kom, okay, die kar kan weer ry. Dis nie 'n fout met die kar gewees, dit maar net die alignment wat uit is. En baie keer is huwelike die alignment gaan uit, en as a result, toe dit nog fun was, het die ding stryd geloop, en ewe skielik het die ding begin van die pad afloop. Die alignment het uitgegaan deur een of ander knock, dit gebeur elke keer as jy deur 'n speed bump of 'n pothole ry, is maar net alignment probleme. En soveel keer kom couples eers wanneer die wiel afval, dan wil hulle kom vir alignment. Jy align nie 'n wiel wat afgeval het nie. Is te laat. Jy align vir hom nog voordat die wiele afval, sodat dit kan awesome bly. Jy service nie 'n kar as hy stikkend is, jy service om terwyl hy nog ry, sodat hy kan aanhou ry. Amen. En ons is te trots partykeer as mense, en ons wil nie hulp vra nie, ons wil nie sleg lyk, ons wil nie weak lyk nie. Boys, wat vir my great is om te sien, as jy sit elke week, sit ons met couples, party van hulle kom, sy wil vra, hoe gaan met die huwelik? Awesome, we want to keep it like that. En sê ek, wow, I love it. As mense kom, hulle wil dit daar hou. Invest in jou huwelik en maak seker dat jou huwelik nie net 'n plek is wat jy, Sam, hoe gaan met jou onder die omstandighede? Ek is nee, dit is die koninkryk nie. As koninkryk soos koninkryk lyk, dan is dit awesome by die huis. Amen. Dis wat die Here het voorgemaak het. So, kan ek vinnig vir jou vra, vrou, onthou jy daai tyd toe jy nog verlief geraak het op daai girl? Jou vrou nou, nie Annie. Jou vrou. Okay. Toe jy verlief geraak het op daai girl. Onthou jy nog toe jou knie so lam geraak het? Jack en James het 'n lang pad gestap, nee. James onthou nou, hy sê Dewald, hierdie keer het ek my hart verloor. Jy onthou dit nog, net James? Kan jy onthou die tyd nog toe jy daai girl net begin jou oë op daai girl gesit en jou oë jy kon nie jou oë vir jouself hou nie. Julle weet waarvan ek praat. Julle is baie stil hier so vanoggend. Okay. So jy onthou nog daai tyd van daai verliefdheid. Dit was absolutely amazing geweest. En ewe skielik het sy geval vir jou storie. Ek is dankbaar hierdie het geval vir my storie. Sal nooit vergeet toe ons het op Bybelskool gewees, toe ek van haar begin hou, julle, dit was 'n mission geweest, hoor. Hierdie girl was nie daar vir 'n man gewees op Bybelskool, sy is daar vir die Here geweest. Dit is moeilik om so ene te vang, verstaan jy? Want die eerste keer wat ek van haar begin hou het, is 'n 6 maande daarna toe ek eers die guts om vir wat te vra, luister, ek is nogal, ek het bietjie gevoelens vir jou. Kyk, sê my so, dis sê, I'm sorry, but I don't have the same feelings for you. You're just a friend. Ek is okay. Hier gaat hy. Hier sit hy, okay. Okay, ons gaan aan. We'll make it. 6 maande daarna kry ek eers weer die guts, want ek sê, Here, dit kan nie wees, hierdie gevoel wil nie weggaan nie. Hoekom is dit dat ek hierdie gevoel weer die girl wil nie weggaan nie? 6 maande daarna, dis dit toe ek weer die guts om te vra, of at least net te show ek het interest. Toe sê sy weer vir my, maak 'n mooi kaartjie wat sy kry, een van daai black and white kaartjies van die mannetjie wat so sit met 'n roos, met 'n rooi roos. En ek skryf vir hom mooi 'n brief en ek sê, since the last time I told you that I liked you, nothing has changed. But I want you to know that I want God's will more than I want you. Sy vat die kaartjie sê, sy kyk hom sê, hi, this is cute. Maak hom weer toe. Sy sê, I'm sorry, but I don't feel the same way about you. Boys, ek wil vir 'n paar ouens sê, aanhouer wen, okay. Hier's 'n paar ouens hierse wat nog nie gered is, gered is nie. Nog nie gevang is nie, of gevang het nie, verstaan, aanhouer wen, okay. 6 maande daarna kry ek, dis Here, ek gaan my trots is nou hopeloos te groot. Hierdie gevoel wil nie weggaan nie, maar die girl, hoekom bly sy dan mooi vir my? Elke keer as sy verby loop en my knie raak lam, ek weet nie hoekom nie. So ons almal onthou daai fase, gelukkig as ek kan sien 21 jaar later het sy geval vir my nie. En it's awesome. Okay, but you gotta wait on God. En soveel keer wil ons sekere dinge short circuit. When we don't get what we want, we short circuit some things. En dan begin die wieland met baie vinnig skeef te gaan. En dan begin, dit was supposed om hemel by die huis te wees, begin ewe skielik baie vinnig na 'n kant toe te gaan en sê, nee, hierdie ding is nie reg nie. But I want to tell you this morning, we love others best when we love God most. En wanneer jy rus in die Here, dan gebruik jy nie manipulation as 'n tool om te kry wat jy wil hê nie. Ek het weer sê, julle kyk my so, moet jy daai nou weer sê. Okay. When you're trusting the Lord, you don't use manipulation because God doesn't work with manipulation. Okay, and unfortunately kry ons baie keer kingdom people, goeie mense, is 'n goeie man, is 'n goeie vrou, maar hulle twee saam is nie 'n goeie ding nie. Hoekom nie?
Because it's not because there's anything wrong with them, it's because kingdom mindsets, kingdom principles is not yet sunk in. Ek wil hom doen maar op my manier. En die Here het 'n manier, hy het 'n blueprint, en as ons sy blueprint gaan vang, en ons begin sy blueprint implementeer, kan ek jou guarantee, heaven at home is possible. Sê saam met my, heaven at home is possible. Die party vind dit nou baie feit gebruik in my statement hier te uiter op hierdie oomblik. But let me tell you something, when you align yourself, en jy sê, Here, ek gaan toelaat, dat U my object, hier by Speedy. Let your light shine in my life, Lord. Would you show me things in my life, things in my heart, that is not in line with you, because I want to get in line with you. En ewe skielik, wanneer jy die Here toelaat, om jou nommer 1 te wees, and then He begins, die Bybel sê, Romeine 5 vers 5, God poured out His love into our hearts. Nou het jy die ability om liefde te gee met 'n supernatural liefde. Jy sien, 'n aardse liefde is altyd iets vir iets. Dis ek gee vir jou iets, maar ek verwag iets. Ek sal vir jou iets gee, maar wat gee jy vir my doen? Dis hoekom party vrouens as hulle mans vir hulle sê, ek is lief vir jou. En kyk die vrou sê, wat soek jy? Because we're using the word love as if it's just another word. Ons gebruik die woord liefde op 'n manier wat, dit voel nie soos liefde aan die ander kant nie. Hallo, wie weet al ooit, julle weet of ek praat, gebeur hier so nie, gebeur in Joburg, verskil nogal baie. So, maar hier is die Kaapse mense hierdie probleme nie, verstaan jy? Aan Joburg, hy mense wat praat, hulle sê liefde, maar hulle verstaan nie vir liefde en lus is 2 verskillende dinge, verstaan jy? Partykeer lyk dit dieselfde. Dit voel dieselfde. So as jy die wêreld is, jy praat nou hier so 'n bietjie. Anyway, okay, as jy getroud is, jy verstaan wat ek probeer sê. Okay, so ja, eerste fase is daai verliefde fase, man, daai persoon kan niks verkeerd doen nie. This amazing, like, ek bedoel, whatever they say, jy lag vir elke liewe joke, alles is snaaks, alles is amazing, alles is oulik, jy lag vir daai persoon, jy geniet dit, jy praat nonsens tot 12 vir die aand, onthou jy dit? Wie van julle het dit gedoen? Nonsens gepraat tot 12, ja, kyk hier so, tot 12 vir die aand, my man, jy stap saam met 'n girl tot, ek onthou ons het middernagtelike ure saam gestap, en die dinge wat jy gedoen het, hoeveelheid, daai tyd is nog calling cards van Londen gewees, genade, ek is getroud, ek was verloof aan hierdie girl, en 2 weke daarna sê haar pa, luister hierso, jy moet terug aan Engeland toe gaan werk, hy het gedink die ding gaan nie werk nie. Anyway, prys die Here. En ons het gebel, ons het in Londen af, ons het gebel ure op 'n slag. Dis hy fase van verliefdheid, jy kan net nie genoeg kry van daai persoon nie. Okay. Nou die volgende fase, nou sit of jy getroude lewe, en almal maak 'n massive hype van die groot dag van die getroude lewe, en dan kom die volgende fase in jou huwelik, en ewe skielik raak dit die honeymoon phase, nog die reality, honeymoon. Okay, op honeymoon fase is it like, man, alles is amazing, dit is like, woo, die seks is great, verstaan jy? Jy weet nog nie wat jy doen nie, maar at least is great, verstaan, net die feit dat jy access het, is vir jou fantasties. Kan ek sê, Neil? Okay, te laat. Okay, so, this absolutely amazing, it's like, dit wat forbidden was, is like, access all areas. Dis dit, Here is goed vir my. Jy het nie 'n klou hoe nie, maar alles is amazing, verstaan jy? En honeymoon phase is daai, jy impress, jy probeer impress, jy maak deure oop vir daai girl, verstaan jy? Loop in deure vas, as ek al gedoen het 'n paar keer. Maar maak deure oop vir daai girl, is eerste jy's in, en daai girl is net amazing. Hulle sê die honeymoon phase so 2 jaar. Dan is dit verby. Okay. Dan skop die volgende fase in, ons noem reality phase. Die reality phase is die fase in jou huwelik, wat jy begin is like, hy is nie perfek nie. Sy is nie perfek nie. No ways. Ek sal dit nooit gesê het nie. Maar as 'n paar dinge wat my begin irriteer op hierdie oomblik. In Joburg, obviously. Nee, hier is in die Kaap. Okay, hier is nou nie die goeie tyd om juffrou hier een van daai te gee op hierdie oomblik. En nou begin party dinge te krap, en jy begin besef, maar luister hierso, sy's 'n normale mens. Het foute, en is like, nou begin dit, en het is like hier, waar vanaf kom hierdie dinge? Ek het gedog ek is lief vir jou, en nou sit nou, ewe skielik begin hierdie ding so bietjie, dit raak ongemaklik nou hier tussenin. Want sy, in die begin is sy stil gebly oor jou foute.
Nee my maat, sy guts gekry lately. Nee. Nou is dit 'n kwessie van, is verby daai stil wees, ek gaan jou foute oorsien. Nou sien ek dit raak en may I mention, la, en it's like, ewe skielik nou raak jy defensive oor daai foute. En jy begin te kyk, maar jy's ook nie perfek jouself nie. En nou begin ons hierdie pingpong ding te speel, want die reality kick nou in van, daar's sekere dele van jou wat incredible is, maar daar's sekere dele van jou wat ek struggle om te aanvaar op hierdie oomblik. En dan gaan ons na die reality phase is obviously waar ons is, jy begin te sien, maar die foute raak te sien en jy begin dit te mention. Dis waar die probleme inkom. Okay. Alright. En nou begin ons bietjie krities te raak op mekaar. Ons begin mekaar se foute uit te wys. Waar ons in die honeymoon phase is gesê vir die ander, wat's reg met jou? Nou gaan ons na die volgende, like, kom ek gesê 'n bietjie, daar's 'n paar dinge reg, maar daar's 'n paar dinge fout met jou. En nou as dit nie op die regte manier gedoen word nie, ons gaan gesels oor daai ene. Okay. Wie van julle weet dis wat jy sê is hoe jy dit sê. Dis so belangrik daai. Okay. En nou kom jy met jou positiewe op, dis net meer positiewe kritisisme. Dis nie so positiewe kritisisme. Okay, niemand is like, dankie vir jou positiewe kritisisme. Nee. Val nie huwelik, jy verstaan nie. Nee. Nee, as jy dink dis positiewe kritisisme. Ek sê maar net. Really? Why does jou ek sê maar net voel soos kritisisme? Okay, nee, dit werk nie so nie, verstaan nie. Nou begin ons mekaar te hap op die oomblik. Nou, die volgende fase wat ons ingaan, is die power struggle phase. Die Bybel sê die twee sal een word. Nou probeer ons uitfigure wat 'n een. Okay, die twee sal een word, like wat een. Dis 'n kwessie van, nou kyk ons, nou raak dit tou trek. Wie gaan die hardste trek? Like, Here, ek het daai man gevat, nee, maar ek het potensiaal gesien. Daar was 70% liefde en 30% potensiaal. Ek is soos as 'n deel van hom wat ek kan dit vat, maar daai 30%, Here, jy moet my help. Kom ek en jy sort hom uit, nee. Okay. Of anders van my man sê, Here, as 'n paar dinge in hierdie vrou wat moet gefiks word op hierdie oomblik en ek sal jou help, hoor. Ek sien jy's bietjie stadig, maar ek sal bietjie help om hierdie vrou te fiks. Nou sit 'n power struggle phase. Nou begin ons te kyk wie gaan die hardste fiks. En nou probeer ons manipulate, ons probeer tou trek, ek probeer vir jou sê wat's fout met jou, ek probeer jou te fix, ek probeer op 'n plek te kry, om sodat jy bietjie meer kan wees soos die een wat logies is. Want obviously, alles in jou kop is logies. Reg? Nee, Dion, nee, dit so. Ja, okay. Dis kom ons fight, want ding is jou manier van dink is logies en sy manier van ding is logies. Nou wie is reg as albei van julle se manier van dink logies is? Ai. Exactly. Dis hoekom jy nie kan kom met daai mindset in die huwelik in van wie's reg nie. Jy weet. En dan kom hulle met so 'n lang lys van wat's fout met hulle vrou of wat's fout met hulle man. Ons sal nooit vergeet, eendag sit ek met 'n koppel en hulle kom die girl kom met so 'n lang lys. Sy's 'n juffrou. Niks fout met juffrouens nie. Okay. Love juffrouens, prys die Here vir elke liewe juffrou. Ek is seker van die sit van julle. Okay. Maar sy het 'n lysie gaan maak van wat's fout met haar man. Die man het net 1 punt op sy lys gehad. Gaan nie sê wat die punt was nie. Ons los dit vir die marriage seminar. Okay. En ek het net die girls so gekyk en gedink, gaan ons hierdie ding gefiks kry as ons uitfigure wie is die skuldige? Want nou speel ons die man nie die bal nie. Niemand gaan voel nou dat, die wil so dankie dat jy vandag vir my vrou gewys het, sy's actually die idiot, verstaan jy? Of dat jy vir my man gewys het, hy's actually die idioot in hierdie ding. Niemand gaan na mekaar toe kom en sê, nou, ons het uitgefigure vandag, wie is die skuldige een? So nou moet jy come to the party. Ek is fine. Here help. Okay. So daai power struggle phase is interessant en it's a fixing blame game van die begin tot die einde. Die sad ding is die volgende. Jy sien couples tot in hulle 60 en hulle 70s stuck in this phase. In die kerk. Nie hierdie kerkie, ander kerke. Wees veilig nie. Okay. Ander kerke. Okay. Hulle speel hierdie blame game en die sad thing is dit, you cannot experience heaven at home in a house where there's power struggle. Die kinders kyk na hierdie ding en sê, Here, ek wil eendag trou nie. Hierdie lyk nie lekker nie. Ek kyk hoe ma en pa mekaar
hanteer en ek myself, ek gaan maar daai saambly ding doen. Ons los maar die commitment, want kom ons soek vir benefits, friends with benefits. Without commitment, want hierdie commitment ding, hy lyk nie lekker nie. Ek kan sien hoe ma en pa mekaar opeet. Luister gou hierso, couples, julle moet een ding mooi verstaan, ma en pa. You are helping or hurting your children when it comes to the example that you're setting in marriage. You got to give marriage a good name. Dat jou kinders eendag kyk en sê, ma en pa, ek wil eendag 'n huwelik soos julle hê. Ek wil eendag sien, ek wil eendag 'n man hê, dat jou dogter net kom en sê, pappa, ek wil eendag 'n man hê wat my hanteer soos jy vir mamma hanteer. Sy moet eendag groot word met daai ding van, hier is ek soek iemand soos my pa, maar nee, hy moenie dit nie, nee, nie soos my pa nie. Nee. We gotta get to a place where we say, Lord, help us. Hierdie power struggle phase is 'n kwessie van ons pointing, ons probeer mekaar kry op plek. Wie is skuldig en wat's fout met jou? En daar's 'n videoklip, julle kan dit gaan Google, John Gottman praat oor the 4 horsemen that is destructive in relationships. En as hierdie 4 dinge habitually voorkom in jou huwelik, is in die moeilikheid. Nommer 1, criticism. Criticism en sê is basically speel die man nie die bal nie. Jy sê wat's fout met hom of met haar in plaas van let us speak about the problem. So dis die eerste ding wat jy moet besop. Do not allow criticism to be a habit in your family. Okay. Volgende, defensiveness. Die oomblik as jy iemand kritiseer, wat is die volgende ding? Hulle speel defense. Enige cricketspelers? Okay. Jy weet presies van, as hy bal kom teen 'n spoed, jy defend en jy begin defensive is. Ja, maar ek sien jy sê vir my 'n fout met my, maar kom ek sê vir is fout met jou. Okay, dis die defensiveness. Dan die volgende een is waar ons down talking. Kan jy ook niks reg? Die skottelgoedwasser moenie so uitgepak word nie. Moet ek dit self doen? As ek 'n ding wil hê, moet dit reg is, moet ek seker maar self doen hierdie huis. Moet ek ook als alleen doen hierdie huis. Kan niemand anders verslag nie. It's like down talking die hele tyd. Gebeur hierso nie, ek weet dit is 'n Joburg probleem daai. Maar in case hierdie Joburg mense Kaap toe trek, maak seker dat hy kom carry by jou dat hy sy maniere vir jou aanleer hier. Okay. Alright. En die laaste een is stonewalling. Stonewalling is talk to the hand. Ek gaan nou ek het nie gekry wat ek wil hê hierso in hierdie fight nie. So my enigste manier is ek disengage. Ek gaan maar net so 'n bietjie stilstype gooi en dan kyk ons hoe lank jy kan uithou sonder my. Hoe sê jy het nou jou geflip? Okay. Alright. Okay. So kom ons kyk as ek bietjie speel jou game. So nou speel ons vuil spel met vuil spel. Weet dit gebeur hierso nie? Hulle kyk my so as hulle wat jy praat nie met dis Joburg probleem met daai. Okay, ek weet dit. Okay, dis wat ek net sê. In case jy's 'n ouens ken, verstaan? En dan begin ons daai manipulate en ons begin stonewalling en ons begin so 'n bietjie net te disengage. So ek gee stilstyp, ek sal met jou praat vir die volgende. O, jy wil wat hê? Wil jy liefde hê? Kom ons probeer dit oor 2 weke weer. Nou begin ons by 'n plek toe kom waar ons mekaar te staaf van wat ons weet die ander een nodig het. En Sondag, halleluja, laat u koninkryk kom. Ja, dis jou skuld. Halleluja. You're the idiot. Halleluja. Here help ons dat ons families begin lyk soos koninkryk. Amen. Okay, so power struggle phase is 'n moeilike phase. Die volgende phase, net gou vinnig in Matteus 11, hy's nie op die slide nie, maar in Matteus 11 19 vers 11 tot 12 wil ek vir julle 'n stukkie deel uit die Message translation. Die Message translation is so 'n bietjie van 'n ander angle op hierdie ding. Dis daai stuk wat Jesus praat oor marriage and divorce. Maar ek wil vir julle lees wat die Message translation van die Bybel sê. Hy sê die volgende, Matteus 19 vers 11 tot 12. Hy sê die volgende: But Jesus said, not everyone is mature enough to live a married life. Sure? Jo? Is maklik om te sê I do. Hier's my ring. So by the way, geen ring, geen ding. Ons los dit daarso.
As jy nie verstaan wat ek nou gesê het nie, vra vir Neil. Okay. Hy sal verduidelik. Okay. Alright. So, not everyone is mature enough to live a married life. It requires a certain aptitude and grace. Wat beteken die woordjie aptitude? Google, quickly, vinnig, Google. Engelse woord, 'n lekker groot woord. Die woordjie aptitude sê that it requires a certain skill level. Dis nie sommer net vir vat die pappa. Dis nie sommer net vir I do en hierso werk hierdie ding nie. Jy moet bietjie geskil word in hierdie ding. Daar's 'n paar tips wat jy moet vang. So when you don't experience heaven at home, there's some skills lacking. Hallo? Sien as jy's 'n bad persoon nie, dis 'n skills lacking. As iemand by die werk is en hy kan 'n sekere ding nie reg doen nie, jy fire die ou nie, jy gee hom skills training. Jy help hom. Hy sê die volgende, because married life sê hierso, it requires a certain skill level. Aptitude and grace. Dis interessant, Neil, ek love die vers jy nou gegee het hierso van, let us approach the throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace in our time of need. Ek wonder partykeer net, dis net my observation. As die Here so gracious met jou moet wees, soos wat jy met jou vrou is, of wat jy met jou man is, how much grace will you receive from God? Wat jy sê, gaan jy? My principles. Do not judge or you will be judged. Yes, wie van julle sal graag wil hoop die Here is meer genadig as wat jy is? Okay, there we go. Okay, goeie plek om by te wees. Here, help my asseblief om net so genadig te wees met my man of met my vrou soos wat U met my is. En die Bybel sê, the measure that you use will be used on you. What if married life is not just about being happy? What if married life is about actually becoming holy? What if the whole purpose of married life is not just about finding someone, finding the right one? Woo, as sy my reg hanteer, then she's the right one. As sy my verkeerd hanteer, dan sy's the wrong one. Sê, Dewald, ek het verkeerd gekies, ek moet weer kies. Nee broer, jy kort 'n wheel alignment. Want die hart het begin hard raak. En hierso is 'n ding, it is God's desire that we experience heaven at home, but we gotta be in line with Him. Ons soek die Here se blessing, maar ons soek nie die Here se ways nie. And this is why we don't experience heaven at home. Boys, as ons begin toelaat dat die Here in ons begin werk en sê, Here, fix my wheel alignment. Do what you want to do within me, Lord, so that you can do what you want to do through me. Die oomblik wanneer hierdie kanaal met die Here oop is, when I love God most, I love my wife best. Weet jy wanneer raak my vrou worried? As sy sien ek spandeer die tyd met die Here nie. Sy sê, Dewald, jy raak edgy, jy raak picky, jy begin hap, jy begin pik op nonsens. Gebeur hierso nie, ek weet hierso. Net in ons huisgesin. Dan begin ons te pik op goed wat nie saak maak nie. Why? Because this is not in alignment. Ek het perspektief begin verloor. Dit gaan nou 'n bietjie meer oor my en hoe ek wil voel. Ek wil lekker voel. So hy sê, marriage is not for everyone. It requires a certain aptitude in grace. How's your aptitude? Hoe lyk jou skill level in marriage? What does it feel like to be on the other side of you? Ek love it as ek sien hoe party mense sê, ek is lief vir jou. As ek vir meeste van julle vra vandag, is jy lief vir jou vrou, is jy lief vir jou man? Ja, verseker. As ek vra, selfs die ander kant vra, uit hoe lief voel jy? Kry jy van jou vrou of van jou man af? Nee, die Dewald, moet ek eerlik wees. So ons sê een ding, en ons bedoel 'n ding, maar dit voel nie aan die ander kant so nie. Kan ek dit vir jou iets sê? If love doesn't feel like love on the other side, you need a skill upgrade. But then you're loving on your terms. True love is when the other one feels the love that you say that you have for them. Ja, ek is lief vir my vrou, maar hoekom is haar gesig heeltyd?
My vrou is my advertising. Julle hoor wat ek sê. As sy down is, kan ek julle eerlikwaar sê, is ergens my fout. Sy's my advertising. As my vrou nie in 'n goeie by is nie, wat gewoonlik nie baie gebeur nie, but it's a reflection on me. We are a reflection of Christ. We are ambassadors of Christ. And our job is to make married life look like fun, look like heaven at home. Beteken nie jou man gaan alles reg doen nie, beteken nie jou vrou gaan ewe skielik net 'n masjien wees nie. Miskien is sy, prys die Here. Ek wil wonder, wat bedoel jy met masjien? Maak maar jou eie vervolgtrekkings daarso, okay. Okay, acceptance phase, die volgende maturity phase wat jy kry, is die acceptance phase. Die acceptance phase is wat jy ophou om daai persoon te probeer verander. Jy het besluit, your job is to love, not to fix. Some people never get here. They never get to this place, want hulle is constantly besig om die ander te probeer fix. En luister, when you are in fixing mode, you are focusing on the wrong person. You got to fix the one in the mirror, not the other one. Your job is to love them. And when you love them well, I tell you what, they will want to become the better version of themselves for you. Amen? So, hierdie is incredible as ons begin sê, Here, en wie van julle se persoonlikhede verskil dag en nag, net so vinnig, dis julle twee is. Sê my op, dis okay, hier is nie 'n bad ding nie, jy mag 'n verskillende persoonlikheid hê. Julle almal dieselfde persoonlikheid hierso. Dis incredible. Dis Neil, dis incredible. Hierdie blok is 'n fantastiese mense. Dit moet maklik gaan in hierdie blok hierso. Julle almal skuif hierdie kant toe. Hier is dit lekker. Okay. Die acceptance phase wat jy op 'n punt kom wat jy sê, I'm going to stop trying to fix, I'm going to stop, sê, Here, het hierdie vrou vir my so gemaak, you called me to love her, and I'm going to love her, and stop trying to criticizing and fix. Nou, baie mense kom nooit by die acceptance phase uit. Die volgende phase is die maturity phase. Die maturity phase is beautiful. Dis wanneer, dis nie net meer old talk nie. Die huis begin voel soos hemel. Die kinders kan nie wag om huis toe te kom nie. Jou man in plaas daarvan dat hy gaan stop by 3 vriende op pad van die werk af terug huis toe, 9 uur by die huis kom, want hy wil nie regtig by die huis wees, want hy weet hy gaan 'n pantoffelregering gaan hom pak slag gee, verstaan jy? Hy soek nie meer ander plekke om na toe te gaan nie, hy wil direk huis toe gaan. Hoekom? Want hy girl is 'n hot girl. En sy het 'n atmosfeer by die huis geskep van, hier wil ek wees. Die maturity phase is, selfs die kinders wil by die huis wees. Die atmosfeer by die huis begin te voel soos hemel. Ons pik nie meer op nonsens nie. Ons oversee stuff that can be overseen. Ons hoef nie te reageer op elke klein stukkie nonsens nie. Dit gebeur nie hierso nie. Joburg probleem, maar in case jy sulke mense ken. Okay. A happy marriage. Ouens wat in hierdie fase is, hulle verstaan. A happy marriage is made up of 2 good forgivers. Hulle het al geleer, you gotta forgive quickly. En as jy vergeet, drop it. As jy vergeet, maar, onthou jy het jy laas week gedoen het? Die week daarvoor. Ons haal die ou koei uit die, hoe sê my vrou? Ek love het baie as my vrou wat Engels probeer Afrikaans praat. Daai sloot koeie. Ek love it. Okay, jy drop it. As hy gesê het, ek is jammer, en die ding is, ons is gejammer, dan drop ons dit in maturity phase. But in the non-maturity phase, if you're not there, nee papa, ons behalf van weer. As ek dit nodig het, dan count ek wie op daai paas dinge, sodat ek jou kan laat voel, jy is in die dog box. In die maturity phase, het geen desire om jou vrou of jou man in die dog box te hê nie. You don't use silence as a way to, or disengagement as a way to punish them. Okay, want jy besef, that's mature. It's not maturity, doesn't look like this. Okay, die Bybel praat baie duidelik daarvan. Julle ken daai deel in die Bybel wat hy sê, when I was a child, thought like a child, spoke like a child, reasoned like a child, but now that I'm an adult, I put childish ways behind me. Waar staan daai deel in die Bybel? Nee, jy mag gesê nie. Okay, 1 Korintiërs 13. Hy's net na die liefde. Wat probeer hy sê? This kind of love takes maturity.
Want baie keer sê ons, ek is lief vir jou, maar dit wat gesê word en wat gevoel word, sê dieselfde ding nie. But to love like 1 Corinthians 13, dit vat maturity. En jy sal moet leer om te drop het, as ding nie lyk soos liefde nie. En hier is my gebed vir elkeen van ons, Here, leer my om lief te hê. What if married life was God's assignment to you, just to teach you how to love? Van die eerste 2 dinge wat hy praat van liefde, hy sê, love is patient, love is kind. Moenie vir mense in die eerste 3 maande lief vir iemand nie. Nonsens. Daar's nog nie genoeg moeilikheid gewees tussen julle om patient en kindness nodig te gehad het. Hallo? Verstaan jy wat ek sê? Dis eers wanneer daar genoeg nonsens tussen julle twee al gebeur het, wat jy kan sien, is jy regtig patient, is jy regtig kind. That's when it's being tested. En die laaste fase is die significant phase. Significant phase is waar dis al hemel by die huis vir 'n geruime tyd en jou pelle begin al te sê, we want what you've got. Wat doen julle wat ons nog nie doen nie? Wat kry julle reg wat ons nog nie reg kry nie? Wil julle nie bietjie met ons chat nie? Now you begin to bring some of your heaven at home and deposit it die kant toe en daai kant toe. Amen. Dis waar ons by 'n punt wil kom sê, Here, wil U ons huwelik gebruik as 'n baken of hoop vir mense wat struggle op hierdie oomblik. Here, help ons om nie net, ons soek nie net happiness nie, we seek significance. Ons wil sien hoe U dit wat U ons gegee het, Here, dat dit kan deurgaan na ander couples toe. Amen. Kan ek gevra dat al die couples gou weer staan? En ek wil net 'n declaration doen en dan gaan ons vir jou oorgee, Neil. Draai gou na mekaar toe. Please sing. Okay. Jy gaan 'n declaration doen. Okay. Draai gou na haar toe. En manne, julle gaan my volg eerste. Okay. En daarna gaan ek die vrouens kans gee. Okay. Sê agteraan. Sê, lief, ek besef, ek wil graag leer om die beste man te wees vir jou. Ek wil jou lei op 'n manier wat voel soos hemel by ons huis. Wees geduldig met my, terwyl ek in training is. I'm your dragon, and I'm trainable. Say weer, I'm your dragon, and I'm trainable. We're going to watch the movie How to Train Your Dragon after this. And I'm your dragon, and I'm trainable. Next joke, okay. Sê, ek wil graag jou lief hê op 'n manier wat vir jou sin maak. Tot jy voel dat ek lief is vir jou. Okay, ladies, julle beurt. Okay, kyk nou diep, sit jou hande op sy bout, ek ben sy rug. Okay, sê lief, julle moet nou handjies vashou, so lyk as julle verlief is, party van julle kyk so ver uit mekaar, jy moet nou naby staan nou op julle. Dis jou gap nou. Gaan nie baie keer in die kerk gebeur, ek beloof jou. Of ek weet nie, miskien nie na. Okay. Sê, liefie, ek wil jou lief hê. Op 'n manier wat vir jou sinvol is. Dat jy voel dat ek lief is vir jou. Ek het jou lief. Met alles binne my. En ek vra dat jy geduldig met my sal wees terwyl ek in training is. I'm your dragon. And I'm trainable. En ek sal minder vuur spoeg van nou af. In Jesus naam. Manne, julle kan ek met daai ingooi, dan is okay. Amen. Okay. Ek wil net laaste woorde. Die huwelik is God se plek. As ons kinders sien hoe ons dit doen, gaan hulle eendag by 'n plek kom, and we're doing this kingdom-wise. Gaan hulle eendag sê, okay, Dad, thank you for setting me up for success.
Ons sit elke week met couples, as jy vir hulle vra, hoe was dit in jou ouerhuis gewees? Devil, shish, kebab. Dan besef ons, daai pyn wat hulle vir dag mee sit in hulle huwelik, het al toe begin. Because mom and dad didn't give them hope or examples of how to do this right. Amen. Mag die Here ons help om 'n atmosfeer by ons huise te skep wat voel soos hemel. Amen. Ek gaan vandag vra, wie van julle, dis 'n paar couples, wie van julle sien ons vanaand? Ons is net 3 couples. Okay, here we go. Span julle. Okay, great. So, ons sien uit na die volgende journey. Neil, dankie vir die voorreg, my broer. Mag die Here jou seën. Dankie, Mary. Mary, ek love die passion waarmee jy hier nou net gesels. It was absolutely incredible. En mag die Here daai hart, mag die Here vir jou klomp mense gee wat saam jou gaan journey om 'n massive verskil te maak in baie kinders se lewens. Bless julle. Julle is 'n incredible couple. Kom ons gee van Neil en vir Mary incredible hande klap.